Die liefde, deel 8. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jaffa Suwan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente, internationaal. Die boeken nog steeds, ik noem het maar net, 5 boeken voor R1600 of 8 boeken voor 2500. Koeriergeld ingesluit by je huis. Sou jy op een plaas of een plot bly, dan van die naaste postnet. Sou jy belangstel, stuur net een WhatsApp vir Pastoor Rika, my vrou, 0722-367-124. Of stuur dit vir my, of gaan net na my webtuiste toe, www.jaffashua.co.za. Al die links is daar so, al die inlichting is daar, al die e-poste is daar, asseblief, gebruik het. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, baie dankie vir die voorreg dat ons weer by mekaar mag wees vanmorgen. Dankie vir ons gezondheid en vir elke goeie gawe. Ek wil bid in die dag dat U ons sal seën met die woord, Vader. Dat die woord levend in ons midde sal word. En dat ons lig sal wees, vars brood, vars water en vars sout, in een verlore wereld daar buiten kan. Dat die mense kan sien dat ons Jafiste is, en dat Jafashua in ons lewe. Salf die woord, maak het lewendig, geef vir elkeen van ons ontvangbare harte, om te hoor wat die Ruach vir ons sê. Ons vra dit, in die mooie naam, die edelnaam, die naam boe elke ander naam, die naam Jafashua. Halleluja. Baie welkom by ontbijt met Prof Hannes. My gebed is dat hierdie sessie vir jou groot seën gaan wees. Wat al weer sê, dalk mag ons 'n paar sekondes oorgaan. Vertra ons maar. Prys sy naam. Goed, ons kyk na die liefde. 1 Johannes 3 vers 1 tot 10. Nou wil ek alreeds sê, maak seker jy het 'n ekstra seatbelt. Want hier gaan 'n paar goed gebeur in hierdie sessie, wat jy dalk nog nooit in jou lewe gehoor het. En 'n bietjie kerkdogmatiek part geslaan word. Hy sê in 1 Johannes 3 vers 1, kyk wat 'n groot liefde die Vader, nou weet jy wie is die Vader? Hy is die skepper van hemel en aarde. En weet jy wat? Hy gaan met jou en my wil gemeenskap hê. Hy wil hê ons moet sy kinders wees. Die mense wil altyd 'n celebrity ken. Jy ken niemand as jy 'n celebrity ken, jy is 'n gewone ou man. Maar om Jaffa te hê as jou vader, om hom jou vader te kan noem. Weet jy wat? Daarvoor het miljoene Christene gesterf, tussen 34 na Yeshua, 1530 na Yeshua, terwyl die Rooms-Katolieke Kerk 150 miljoen Christene en Jode doodgemaak het, omdat hulle hom Vader genoem het. Hy sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het. Aan wie? Die bruid. Dat ons, die bruid, kinders van Jaffa, ons Elohim, genoem kan word. Die ouens wat hou Formule 1 reiskarre, hulle allemaal Schumacher geken het. Allemaal die jare wil een Ferrari badge gedraad. Allemaal wil gesê het, ek het een wiki wat hy geteken het, of een program wat geteken is. Dis een souvenir. Dis een mens. Maar luister wat sê hy so. Kyk met wat sy groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons sy kinders, die kinders van Jaffa, genoem mag word. Halleluja! Ons is net sommer anybody nie, or nobody nie. Nee, ons is sy kinders. Wie? Hoe? Deur die bloed van Jafashua. En dis ook om ons Jafiste is. J-A-H-V-I-S-T-E, Jafiste. Om hierdie rede ken die wereld ons nie. Hoekom nie? Want ons staan nie vrydag aan by die braaivlees met die vleis, met die gras, brandewijn en kook nie. Die wereld ken ons nie. En teendeel, as jy jou nie eens uitnooi na braai toe nie, want hulle wil jou nie daar heen nie.
Want hulle weet, as jy daar is, gaan jy hulle evangelie gee. Mag dalk vir hulle daar vra, hoor jy, wat is jou Godse naam? Ons het nou lekker tyd, man. Julle ouens is nou besig om een biertjie te drink en so aan. Maar kom, ek vra vir julle gou net so terloops. Jan, wat is jou Godse naam? Pieter, wat is jou Godse naam? En dan sien jy hoe val ons gesigte. En skielik is die brandewyn nie meer lekker nie. En skielik is die braaivleis nie meer lekker nie. En weet jy wat, die volgende keer wat hulle so gesellig het hou, hulle gaan jou nie eers bel en jou nooi nie. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie. Omdat dit hom nie geken het nie. Daai ouens, hulle ken die kerk se naam. O, ons is lewende woord en ons is dit en ons is dit. Elkeen het 'n mooi naam en elkeen 'n kruis op die kerk se dak. Almal dink dit is heilige plekke. Hulle ken. Hy sê die wêreld wil ons nie ken nie. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie. Hoekom? Want ons is anderster. Hy sê, die Bybel sê, julle sal gehaat word ter wille van my naam. Halleluja, man. Omdat dit hom nie geken, die wêreld het hom nie geken nie. As die Romeine geweet het, sal hom nie doodgemaak het nie. Maar as hulle Jehoshua doodgemaak het nie, was daar nie vir jou en vir my bloed wat gestort was nie. Dan het ons nie redding gehad nie. Geliefdes, halleluja, sê geliefdes, geliefdes. Ons het nie sommer net 'n klopje wat by mekaar gekrap is nie. Ons is Jaffa se geliefdes. So weer so, dat hy sy seun gegee het om vir ons te sterf, dat ek en jy geliefdes kan genoem word, en ook sy seuns genoem kan word. Kyk wat sê hy so. Geliefdes, nou is ons kinders van Jaffa ons Elohim, die skepper van die hemel en aarde. Jy is wat van hom? Ek is 'n kind. En dit nog meer, hy sê, en dit is nog meer geopenbaar wat ons sal wees nie. Dis nie geopenbaar nie, ons was nie daar nie. Maar ons weet dat ons as Jehoshua verskyn aan hom gelyk gaan wees. Omdat ons hom sal sien soos wat hy is. Paulus kom en hy sê, ons sien deur 'n spieël en 'n raaisel. Ons ken ten dele, ons profeteer ten dele, ons praat ten dele, ons leer ten dele. Maar eendag as ons Jehoshua gaan sien, gaan ons alles weet. Ons gaan nie meer ten dele. Hy sal sê, oor min was jy getrou. Kom in my goeie en getroue diensknegte. Die Vader gaan sê, kom in my heerlikheid in. My goeie en getroue diensknegte. Oor min was jy getrou. Oor veel gaan ek jy aanstel. As hy sê, oor min was jy getrou, jy het gewoeker met daai 2 en 3 talente wat jy het. Ons mag dalk nie 10 talente het nie, maar die Vader weet, ons gaan berg nie daai 2 talente of 1 talent nie. Ons woeker met hom. Oor min was jy getrou, jy het nie soveel gehad soos al die ander ons sê, dit maak nie saak nie. Dit gaan oor die attitude. Dit gaan oor die ywer, dit gaan oor die lus, dit gaan oor die oortuiging, dit gaan oor die blydskap as een siel om tot Jehoshua bekeer. Hy sê, ons gaan aan hom, Jehoshua, gelyk wees. Hoekom? Want ons gaan hom sien soos wat hy is. Jy wil Michael Schumacher se handtekening hê? Hè? Julle ouens het met die boksing te doen gehad, julle Pierre Koetsers se handtekening gehad het. Gerry Koetsersen wat die wêreldkampioen was. Dis net 'n mens. Maar jy sê as jy by Jehoshua uitkom, daar's niemand groter nie. En die Bybel sê vir my iets anderster. Hy sê ons gaan Jehoshua se naam op ons voorkop hê in die pilaar. Ons gaan pilare wees in die tempel van Jaffa en ons gaan die Vader se naam en Jehoshua se naam op ons voorkop hê. Is dit nie wonderlik nie? Jy soek 'n handtekening, 'n signature, erkenning om te sê ek ken daai een. As jy my ken, dan ken jy nog niemand nie. Maar as jy Jehoshua nie ken nie, dan ken jy nie hom wat die lewe, sy lewe vir jou gegee het en vir my gegee het nie. Ja. Hier is diep skrif hierso. Elkeen wat hierdie hoop op hom het, elkeen wat hierdie hoop, om wat se hoop is dit? Wat se hoop? Sê vir my, wat se hoop? Maklik, kyk na die vorige versie. As hy verskyn, sal ons aan hom gelyk wees. Wat is dit? Dit is 'n hoop
om hom te sien soos wat hy is. So wat is my hoop? Ek wil jou Yahshua sien. Ek wil verander word uit hierdie verganklike lichaam, 1 Korinte 15, in 'n verheerlikte lichaam, Yahshua tegemoet, as hy kom vir die bruid. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy, Yahshua, rein is. Luister na hierdie reeks, wat is heiligmaking? Die navorsing wat daarin is powerful. Sonder heiligmaking sal niemand die koninkryk van Yahshua sien nie. Wat is dit? Ek moet myself reinig. Reinig julle ouers julle self, natuurlik. Natuurlik reinig jy jouself, sodat jy nie Yahshua se bloed nodig nie. Nee. Het is deur die leiding van die Ruach en natuurlik die bloed van Yahshua wat ek my gereinig wil hê. As ons nie deel het aan die reinigingsproses nie, dan sou die hele wêreld gered gewees het. Maar hulle wil nie deel hê aan die reinigingsproses nie. Want die oomblik as hy deel het aan die reinigingsproses, dan moet hy die sonde aflê waarin hy lewe elke dag. En dit kan hulle nie doen nie. Dit kan nie doen nie. Elkeen vers 3 wat hierdie hoop op hom het van Yahshua, reinig homself soos wat hy Yahshua rein is. Vers 4. Elkeen wat die sonde doen, doen die wetteloosheid. Want die sonde is wetteloosheid. Ons staan onder watte twee wette? Koninklike wette. Die sonde is wat? Wetteloos. Wetteloos. Die wette het gesê, jy kan sonde doen. Die wette het dit gesê. Die wette het gesê, jy kan hoer en moer, net as jy wil deur die jaar. Einde van jaar moet jy net twee bokkies bring, of twee lammertjies bring. Om net 'n offerkie bring. Dan kan jy leef deur die werk, deur die res van die jaar. Soos jy wil. Daar is die oordeel vir jou gewees nie. En dis hoekom Yahshua kom sterf het. Sodat ons die roog het wat ons aankla. En wat ons in lyn hou en in plek hou. Sodat ons nie die wetteloosheid doen nie. Want as jy sterf in daai wettelose toestand, dan gaan jy eendag veroordeel word en in die hel gewerp word. Die poel van vuur en swaal wat brand tot in alle ewigheid. Weet, baie van julle nuwe ysere ouers hou nie van hierdie plek, hierdie boodskappe nie. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid. Want die sonde is wetteloosheid. Pastore, hier's 'n boodskap om te preek as jy guts het. En baie van julle pastore preek ons meer vandag sonde nie. Julle predikant doen nog minder. Julle weet dat hy, wanneer hy verskyn en julle weet dat hy verskyn het wie Yahshua om wat te doen om ons sondes weg te neem. Wat hy gedoen? Jy praat van 'n liefdesdaad. Jy praat van agape liefde. Dis agape liefde. Dis 'n liefdesdaad wat jou en my sonde onverdienstelik kom wegvat het. En in hom is geen sonde nie. Hy het nie sonde nie. Elkeen wat in Yahshua bly, sondig nie. Hy sê elkeen wat in hom bly, wie is die hom? Noem sy naam man, moet nie skaam wees nie. Hy sê, ek ken my verlosser se naam. So ek het nie hoor om sê elkeen wat in hom bly nie. Hom, wie is hom? Hom klink soos hy is dom. Nee, dis nie wat dit is nie. Elkeen wat in Yahshua bly. Jy moet so my elke keer wanneer jy die Bybel lees, jy sien daar staan hom en hy, sit sy naam daarin. Daar in vers 3. En jy weet dat hy verskyn het. Dis nie hy wat verskyn het nie. En jy weet dat Yahshua verskyn het. Besig met die vertaling van die Restoration Bybel in Afrikaans. En hierdie goed het ek kom verander in die Bybel. Ek het die volmag om dit te doen. Om dit die skrif verstaan. En dan waar hy sê, en jylle weet dat hy verskyn, sit ek daar nie hy nie, ek sê Yahshua, dat as 'n kind dit lees, moet hy weet wie is die hy, en wie is hy, en hulle, en hom. En daarna in vers 5 ook, aan die einde waar hy sê, in hom is geen sonde nie, die in hom nie, in Yahshua is geen sonde, hom is dom, het kan enige dom ou wees, wie is die hom? Want baie keer van daai hom is met klein lettertjies geskryf, dan kan dit enige dom ou wees. En baie keer is hy wat hoofletter wat na Yahshua verwys met 'n klein lettertjie skryf. En dis hoe die Katolieke dit gedoen het in die vertalings. En dis hoekom ek hierdie goed als reg maak. Elkeen wat in hom bly sondig nie. Elkeen wat in
Jafashua bly, hulle sondig nie. Elkeen wat sondig, het Jafashua nie gesien nie. Het julle Jafashua gesien? En julle het Jafashua nie geken nie. Ja, ek het Jafashua gesien. Waar het jy hom gesien, prof? Jy lieg. Ja, as ek na jou kyk, het sien ek hom. Ek het hom nie gesien nie. Ek kan hom nie sien nie. Maar as ek na jou lewe kyk, en die manier wat jy lewe, as jy sê, sê Jafis, dan moet ek Jafashua met my oë deur jou kan sien. En jy moet Jafashua in my kan sien. Hoe eenvoudig is dit? My kinders, kom ek kyk net weer na vers 6. Elkeen wat in Jafashua bly, sondig nie. Een keer gered, altyd gered. Nee, glo in een keer gered, altyd gered nie. Maar solank as jy in Jafashua bly, sal jy nie sondig nie. Hoekom? Want die rook sal jou sê, hey Boeta, hey, watch. Dis wat hy sal doen. Elkeen wat sondig, het Jafashua nie gesien nie. Weet jy wat jy nie gesien nie? Jy het nie sy genade gesien nie. Jy het nie sy vrede gesien nie. Jy het nie sy liefde ervaar nie. Dis wie hom sien. En so kan ek uitbrei in vers 6 wat hom vir jou uittrek vir die volgende uur. As ons die tyd gehad het vir dit. En jy het hom nie geken nie. En dis ook wat die Bybel sê, hy wat sy rug op Jafashua draai, is soos 'n hond wat sy eie uitbraaksels, eintlik man, klein Afrikaans, kotsel gaan eet het. Nou weet jy waarvan praat ek. Hoekom? Want hy sê, elkeen, hy praat, hy het hom, Jafashua, nie gesien nie, en jy het hom nie geken nie. Jy kan nie sê, jy ken nie, jy het hom lief en alles, en dan gaan draai jy terug na jou sonde toe nie. Sies. Hy sê, my kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is geregverdig soos Jafashua geregverdig is. Hy wat die sonde doen, is uit die duivel. Want die duivel sondig van die begin af. Vir hierdie doel, het die seun van Jaffa, dis Jafashua, verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Jy het nie nodig om enige werke te verbreek nie. Jy moet net in heiligmaking lewe. Jy moet onderdompel, jy moet tot bekering kom, jy moet onderdompel word, jy moet in heiligmaking lewe. Jy het geen werk nodig om te doen nie, dis aan die kruis van Golgotha 2000 jaar gelede gedoen. Jy moet net in heiligmaking voortlewe. Elkeen wat uit Jaffa, hy sê uit God het, elkeen wat uit Jaffa my Elohim gebore is, doen geen sonde nie. Omdat sy saad in jou bly. Wie sy saad? Jafashua se saad is in ons. En hy kan nie sondig nie, want hy is uit Jaffa gebore. As jy wedergebore is, kan jy eintlik nie sondig nie. Ek sê nie jy is sondeproof nie. Maar as jy gaan toelaat om te begin krap waar dit nie juk nie, dan soek jy moeilikheid. Dan gaan jy sondig. Maar as jy in geregtigheid lewe, elke dag van jou lewe, in heiligmaking, dan sal jy jouself nie toelaat om te sondig nie. En as jy 'n foutjie maak, sal die Ruach sê, hey man, vers 10, en ek sluit af, hierin is die kinders van Jaffa, ons Elohim, en die kinders van die duivel geopenbaar. Kyk hoe weeg die twee teen mekaar. Die Jafiste teenoor die Sataniste. Kyk hoe werk dit. Die Jafiste teenoor die duivelse kinders. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit Jaffa nie. So as jy eers die geregtigheid gedoen het, en jy teruggedraai na die ongeregtigheid, dan eet jy jou eie uitbraaksel. Dis wat die Bybel sê. Hy sê, hierin is die kinders van Jaffa, ons Elohim, en die kinders van die duivel geopenbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit Jaffa ons Elohim nie. En hy het ook nie sy broer lief nie. Nou kyk hoe bring hy nou weer die broer hier in op die einde. Jy praat van liefde. Waaraan ken ek en jy mekaar? As ons mekaar lief het. Terwyl ons Saterdag vir die onderdompelingsdiens by mekaar kom, en ons 'n paar mense daar saam is voor die onderdompelingsgeleentheid, natuurlik veilig, die gesindheid wat daar was, was asof ons mekaar al 50 jaar ken. En al wat gebeur het, hierdie mense het die woord op die boodskappe gekry deur die internet en die televisie. Hulle het gehoor en ontvang.
En omdat ons geestgenoot is, het ons gepraat alsof ons mekaar ken van 1950 af. Kan jy dit verstaan? Vreemdelinge, broers en sisters, wedergebore deur dieselfde genade. Halleluja. Kom ons bid. Dankie Vader Jaffa vir hierdie grote, wonderlijke voorreg om boeties en sissies te kan hê soos hulle wat na hierdie woord luister. Ek wil bid as daar iemand is wat koud geword het, dat hierdie woord pertinent tot hulle spreek en dat hulle omdraai weg van hulle sondes af terug na die toe. Ja, Joshua, ons leven in die tijd van genade, ons leven in die 7e kerktijd of gemeente kerktijd, per Openbaring hoofdstuk 3 vers 14 tot 22. Hy sê, hulle wat honger en dorst na die waarheid, kom en krijg gratis. Dankie. Dankie vir die geleentheid. Dankie vir die genade. Dankie dat ons vanavond nog steeds in genade is en ons eer die daar vast voor. Hou ons vast en bewaar ons in die mooie naam van Jahweh. Halleluja. Maranatha, Jahweh kom weer, laat het so wees.